Op my beurt van genade wil ek vanoggend groet elkeen hier te teenwoordig, elkeen op sy ambt waartoe die Here hom geroep het. Ek praat nou van geroepenis. Ek praat nie van die wat hoe gestaan het en ek voor gevleit het nie. Hy is nie 'n geroepen nie. So maar kom ons eer die Here vir dit wat hy vir jou en vir my gegee het. Want dit is nie net vir my wat van hom ontvang het nie. Hy het vir elkeen gegee. Dis hoekom ons hier is. Maar kom ons verenig in gewoord in gebed. O trouwe God en Hemelse Vader, Here, baie dankie vir hierdie geleentheid, Here. Dankie dat U vanmôre vir my sal gebruik, my God, om U spreekbuis te wees. Dan wil ek vra, o Here, spreek U sodat elkeen kan hoor, of help vir my sodat ek U boodskap met gemak aan elkeen hier sal oordra, Here. Want U woord is die waarheid, die lig en die lewe. En wie in U glo, sal lewe, al het hy ook gesterwe. Dit bid ons in Jesus se naam. En ons sê vir U baie, baie dankie, Vader. Amen en amen. Ja, broers en susters, soos ons weet, hierdie boek is eintlik die stem van God. Dit is nie sommer net so 'n boekie. As jy dit lees, moet jy ook hoor wat die Here vir jou sê, want dit is die tyd wanneer hy met jou, as jy Bybel lees, wanneer hy met jou praat. En as jy sien daar's iets is nie reg nie, moet jy gaan en dinge gaan regmaak. Want die Here is sy liefde strek van nou af tot in alle ewigheid. Want hy was in die eerste plek en hy sal weer ten laaste ook wees. En ons kan vanoggend ons Bybels oopmaak by 2 Petrus 2. Ek gaan net 3 verse daarvan lees, vanaf vers 20 tot vers 22. En wat hier gesê word, ek bedoel dit niks teen u of teen enige een nie, maar dit is woord. Die Here sê so. Dit klink nie so mooi nie. Soos dit Betty moenie antwoord neem nie. Dit is woord. As ons dit almal het, kan ons saam lees vanaf vers 20. Want as hulle, nadat hulle deur die kennis van die Here en Zaligmaker, Jesus Christus, die besmettinge van die wêreld ontvlug het, hulle tog weer deur hierdie dinge laat verstrik en oorwin word, dan het vir hulle die laaste erger geword as die eerste. Want dit sou vir hulle beter wees as hulle die weg van die geregtigheid nie geken het nie, as dat hulle, nadat hulle dit leer ken het, hulle afkeer van die heilige gebod wat aan hulle oorgelewer is. Maar oor hulle het gekom wat die ware spreekwoord sê, die hond het omgedraai na sy eie uitbraksel en die gewaste sog om in die modder te rol. Dit is nie u nie. Dit is ons almal. Ek praat eintlik nou hier met myself ook. Want die woord sê, as ek en jy dit geleer ken het, en teruggedraai het van dit waar, of terugverlang het na die vleispotte van Egipte, sou jy nooit deur die Rooi See gegaan het nie. Maar ons is nou hier en ons is op pad na die beloofde land. Die Here het ons beloof dat hy vir ons aan die ander kant, saam met hom, sal ons meer lewe en vrede hê. So ek weet, vanmôre is dit elkeen se begeerte om eendag in die hemel te wees, want wat is in die hel? Daar is net vuur, pyn, alles wat jy in die ellende kan opnoem. Dis alles daar. Maar in die hemel is 'n ewige fees. 'n Heerlike fees, want daar sal nie weer siekte wees, daar is nie begrafplaase nie. Daar is ook nie kerke nie. Maar Jesus is daar. Dis al wat ons nodig het. Maar hoe sal dit nou wees? As ek nou vir jou hart in die straat kry en ek weet ek en jy het saam hierdie pad geloop en ek is nog altyd daar en jy het weggedraai. En ek sê vir jou, ja, my broer of my suster, so lyk dit. Jy as 'n hond, jy word nou beskou as 'n hond wat omgedraai het na sy uitbraaksel toe. Want jy terugverlang en 'n sog kan nie sonder modder en water lewe nie. 'n Vark kan nie skoon bly nie. Al probeer jy wat, ek hoor baie, party mense het varke as troeteldiere, maar dit moet nie my troeteldier wees. Want hoe gaan jy vir hom, want 'n troeteldier kom in jou huis en hy gaan alle gemors daar indra. Want hy moet vuil wees. Hy staan met sy pote in sy bak as hy vreet. Maar dit is wat 'n vark is. Maar kom ons wees mense. Ek kan vir julle een staaltjie vertel. Daai tyd toe ons op Danke gebly het, het ons, my pa het lief gewees met diere geboer. Hy het sy eie varke gehad wat vir my die kwaadste gemaak het. Hulle het hoenders en makoue gehad. Nou 'n makou het mos nou 'n plat plakkie, hy sit mos maklik vas. Nou ek moet die vark nog sy kos ook gaan gee. Ek moet vir hom loop gras soek aan die boord en dit moet ek huis toe bring. Hy moet elke dag gras kry. En ek moet nog gaan hout haal in die veld, want as ek nie hout gebring het nie, as my ma se hart niks lekker en hy tannie was niks lekker. Nee, hy sal vir my sê, so, hy het toe ek so baie gedrink het, sal hy sommer vir my sê as ek inkom in die aande: "Koffie, ga kamer toe, loop lê." Dan ek, ja, ek word nog regtig soos 'n hond behandel. Want dis al wat sy, dis die goed, ek kan maar sê naand, sy gaan nie naand sê nie. Dis wat sy vir my heel eers gaat sê: "Kamer toe, loop lê." Dan ek, ja. Ek is 'n hond, ek moet nou net altyd gaan lê. Maar sy het eintlik goed bedoel. Want as sy nie die goed vir my gesê het nie, het ek nie vandag hier gestaan nie. Prys die Here. En ek is regtig, ek is spyt laat sy so vroeg huis toe is. En ek sou wou gehad het sy moet gesien het wat van haar slegste kind geraak. Maar die Here het my tot hier gebring. So hy is 'n wonderlike God. Hy is waardig om geëer en geprys te raak. En vir my was donker daar by my, maar ek het aan my pa daar in Tygerberg, toe bly ek daar bo in Uitsig. Toe kom hy op daar by die siekte vir 'n vreeslike siek. Hy is baie siek geraak hier, toe stuur hulle hom soontoe. En dit is waar ek hom die laaste keer gesien het ook nog. Want ek was te laat om vir hom tot sien sê hier by die huis. En hy het vir my gesê, "Jy moet kyk agter jou ma." En ek het vir hom gesê, "Ja." En ek het my ma gewerk en by die huis gebly totdat ek getroud het en toe was ek amper 45. So getrou was ek aan dit wat hy vir my gesê het. Nou die Here sê as ons hom volg en hom bely, moet ons by hom bly tot aan die einde toe. Anders baat die eentjie wat saamgeloop het, baat vir jou niks. Dit sal nie vrugte afwerp nie. Want in die begin was Jesus daar. Jesus het lank na die begin van die skeppinge gekom. Maar hy was daar. Hy was deel daarvan. Want as jy Genesis 3 luister, sal jy lees. God sê, kom laat ons mens maak. Nou van wie het hy gepraat? Daar was nog nooit mensen. Hy sê laat ons meer mens maak. So daai tyd was dit die drie enige God, almal teenwoordig. Jesus wat die seun geraak het. Die Vader, Seun en die Heilige Gees. So ons moet weet dit is 'n vir jou, hoe sal ek nou noem? Dis iets baie as jy so stil sit en dink oor die moets en die moenies, dan kan jy nie anders as soos ek nou weer moedig raak nie. Want dit is nou weer vir my 'n spieël van my hele lewe. My lewe was baie lekker. Maar daar was oor genoeg struikelblokke. En dit het ek self geskep. En ek was seker van 12 jaar af was ek 'n verskriklike kind. Ek moes al op 5 jaar toe met my ma die onderwyser daar by Rivier gaan ompraat om vir my dat ek kan skool toe gaan, want sy kan dit nie hou hier by die huisie. Ek is te stout en sy moet werk. En elke dag as sy die werk uitkom, dan kla die ander ouers by haar. Ek het amper elke dag pak gekry, jong. Weet jy, ek het later as die son ondergaan en ek het nog nie pak gekry nie. As ek baie benoud. Maar dan is daar een troos, ek weet my pa gaan nou hier kom, so ek sal nie hier pak kry vandag. Want my ma sal nie sommer vir my slaan as my pa by die huis is. Want ek het sy naam. Ek het sy naam en hy was baie lief vir my. Ek het wat kleins af, man. So ek is net pas skool toe gaan, dan kom ek saam met hom dorp toe. Daar onder van Patrijsberg af. Dan stap ons. As hy daai tyd toe kan jy nog net twee bottels wyn koop. Elke man mag net twee bottels wyn koop. Daar koop hy nou sy twee, hy self. Daar soek hy nou hier mense wat hy ken. Koop hy hulle om, hy dat dan later het hy aan ses bottels wyn in sy knapsak en daar vat ons weer die padie af. Want daar's niks anders wat hy hier kom maak nie. Hy kom net om vir hom wyn te kom koop. Klaar, hy verdien dit. Hy voel wat hy verdien het. Al kry hulle elke dag wyn op die plaas. Nee, hy kan nie sien. Hy het te maak hulle nog nie kannetjies nie. Bottels net. Het hy later ses bottels in sy sak as hy gaan hy die pad hier afvat. En een van daai bottels moet ek en hy nou teen die pad drink. Ek is klein, maar hy gee vir my ook. En daai bottels het hy propraties. Dit was nie maklik om hom oop te kry nie. Jy moet hom oopslaan. As die prop net 'n bietjie gekom het, tot jy hom later kan byt of so. Byt jy ou maar draai hom in die rond en dan kom die pyp uit. As sy mes nou nie 'n kurktrekker aan het. Maar hy het hom oopgekry, maak nie saak hoeveel gesukkel het gewees het nie. Hy het hom oopgekry en ek moet saam met hom. Hy drink nou eers seker so drie keer, dat drink ek. Maar as ek kan mos nog nie baie drink nie. Net so 'n bietjie, gee ek nou weer 'n bottel vir hom. As ons daar by Brakfontein kom, loop ons agter om die ding, ons in die rivier af, Patrijsberg toe. As ons daar omkom in die paadjie kom, want ons sien hoe lê die plaas. Hy gaan sit hy, steek hy sy pyp aan, trek hy 'n paar lekker skywe, hy drink hy. Hy drink hy nou hy bottel dat daar miskien soveel in is. Hy is nou almal myne, daar loop ons verder. Ek dink net 'n bietjie, die ander steek ek weg. Want net toe kom ek en my maatjies, my maats, kom ons kom swem. Dan deel ek weer hy saam met hulle. Maar mag die Here sy woord seën. Hoop en geniet dit. Prys die Here. Baie dankie. Die genade is so groot oor ons. Ons ervaar elke dag u genade en u voorsiening. Dankie dat U vir ons voorsien, dat U vir die gemeente voorsien, dat U vir Hewe se bejaardes voorsien. Na U rykdom en U genade. Here, dat U voorsien in elke behoefte wat hulle mag hê na U rykdom. Nie na ons genade nie, maar na U genade, Here. Dis wat U oor hulle uitstort. En ons kan deel wees van dit wat U besig is om te doen. Dankie dat ons kan inval en kan werk daar waar U besig is om te werk. In Jesus naam. Amen. Ons ontvang die biddende seën. Die Here sal ons seën en ons behoed. Die Here sal sy aangesig oor ons laat skyn en ons genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor ons verhef en hy sal vir ons sy vrede gee. En nou mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God onse Vader en die troostvolle gemeenskap van die Heilige Gees sal met ons wees en met ons bly totdat Jesus kom. En omdat ons sy koms verwag, sê ons amen. Amen.